What the fuck gaan aan met die weer? Hallo julle, Friskie Mariski, julle favourite. En hier is ek weer, hier is ek weer met die weer. Alhoewel die wolke so ver stabiel lyk, is daar reeds 'n warning uitgesit en daar word gesê dat nog reën kan verwag word. Hier is net 'n bietjie 'n versameling van die kiekies wat ons bymekaar gemaak het oor die internet van die skade. Julle, November het met 'n bang afgesluit en Desember met nog 'n groter bang begin. Okay? Vir die van julle wat in Pretoria woon en in Gauteng, sal weet daar was 'n mamoerse storm wat Sondag aand omtrent middernag hierso Pretoria Noord, Pretoria Wes se wêreld getref het. Dis nog niks nie, julle. Daar is mense wat foto's het van haelkorrels of haelballe wat omtrent 6 cm in diameter is. En die damage, julle, daar is die Festival Mall wat se dak ineengegee het in Kempton. Daar's 'n ouer huis in Montana wat kniediep onder die hael was en natuurlik verskeie karre, carports, dakke en huise is verwoes met die storm. Vir die van julle wat in Pretoria en in Ekurhuleni, het ek dit nou reg? Anyways, daai deel daar by Rachel de Beer in die noorde, daar naby die Wonderboom Junction, was toe onder die hael. Okay, soveel so dat verskeie paaie toegemaak moes word. But wait, there's more. Julle, die weervoorspellers sê nie net is hierdie storms dalk 'n voorsmaakie van wat ons kan verwag vir Desember, Januarie en Februarie nie, maar ons kan ook dalk nog meer hael verwag. En die van die wat die weer dophou, sal weet dat die patrone definitief verander. Ja, hulle sê global warming en daai goed bestaan nie, maar die weervoorspellers sê soos wat tradisioneel die storms in die suide af ingekom het en gereën het, nou vorm daar wat hulle noem cluster cells, okay? So op 'n sekere dorpie vorm daar 'n moerse wolkie en dan psh, capiche? Dit is juis hierdie cluster cells of storms wat ons nou onlangs sien wat die damaging winds, hail, downpours of rainfall en so meer het. Hulle sê ook dat tydens hierdie broei van hierdie cluster cells dat die humidity so hoog is dat die reënwater nie tyd het om te smelt en dis hoekom ons hierdie moerse haelkorrels of hael kry. Gesels gerus saam. Okay, like, share en comment. Hierdie hael jou huisie getref. Was jy soos ek hierdie oggend wakker vir die erge donderstorms? En is jy bekommerd oor hierdie weerpatrone en dink jy ook ons gaan 'n stormige seisoen hierdie somer hê? Like, share en comment vir meer, julle. Friskie Mariski. Hier's ek weer met die weer. Bye.